Juffrou Smith, Irwan hier. Ek wil net vir jou baie dankie sê vir die ekstra aandenklasse wat ek die afgelope 6 maande by jou geneem het. My Afrikaans huistaalpunt het drasties verbeter. Ek geniet ook baie die tienergerigte artikels op jou blog. Geseënde Kersfees, voorspoedige nuwe jaar. Ek sien baie uit na volgende jaar se lesse.